Goeiemôre. Welkom vanoggend weer by nog 'n uitsending wat ek het om jou te bemoedig, my broer, my suster. Dit is so lekker om die Here te dien. Hier binne my voel ek so opgewonde, soveel vreugdevol, soveel. Dit maak nie saak wat se tyd van die jaar dit is en maak nie saak wat aangaan nie, maak nie saak wat die wêreld doen nie. Wat saak maak is dat ons een met God kan wees. En jy weet, vanoggend sit ek daar buite en ek kyk so na die natuur en ek sê, Here, die son skyn so mooi vandag. Het gaan so helder sonskyndag wees. En dit sal of ek net beleef, dit gaan 'n vreugdevolle dag wees. Dit gaan 'n dag wees vol liefde, vrede, kalmte. Dit is net awesome, man. En as ons dit kan beleef, dan kan ons besef, maar God is goed. Hy is goed vir my, hy is goed vir julle. Die Here se genade is daar vir ons. Ons kan asemhaal, ons kan opstaan, ons kan praat, ons kan sien, ons kan hoor. Ons kan mekaar bemoedig. Maar die ding is, waardeer ek en jy wat God vir my en vir jou gee. Waardeer ons dat ons vanoggend kan opstaan, 'n dag beleef, dis die dag wat die Here gemaak het in sy volheid. Waardeer ek en jy hierdie sonskyndag wat so helder skyn, dat ek en jy vol van blydskap kan wees vir die Here, vol van vrolikheid kan wees. Kan ons harte vanoggend oorloop en sê, Here, ek wil jubel, ek wil juig in U. Vanoggend wil ek my toevlug neem na U, want U alleen is God. En jy weet, en dan kom hierdie Psalm van Psalm 118 vers 2, 3 en 4. 2 sê, laat Israel dan sê dat sy goedertierenheid tot in ewigheid is. Laat Israel dan sê dat die Here se goedertierenheid tot in ewigheid is. Laat die huis van Aaron dan sê dat sy goedertierenheid tot in ewigheid is. Laat Aaron se huis sê dat die Here se goedertierenheid tot in ewigheid is. Dan vers 4 sê, laat die wat die Here vrees dan sê dat sy goedertierenheid tot in ewigheid is. En jy weet, God se goedheid, se guns is vir my en vir jou. En dit wat ek en jy beleef, met Moses, Aaron, Abraham, Isak, Jakob, Adam, koning Dawid, so kan ek die manne van God opnoem. Hulle het dit almal beleef, maar in hulle hart, selfs Paulus hulle, het die goedertierenheid van die Here raak gesien. Kom ek en jy sien vanoggend God se goedertierenheid raak. Kom ons sien dit raak, dat die Here goed is vir my en vir jou. Nie net altyd geld en goed nie, maar ook sy liefde, sy vrede, sy vreugde, sy barmhartigheid, sy goedertierenheid. Hy is daar, sy gees, sy woord is daar, en alles is God se goedheid, want hy het alles vir ons gegee. Maar kom ons dien hom. Kom ons dien hom met 'n hart van vrolikheid. Kom ons staan op, ons stel ons geloof op, ons glo in die Here, ons staan vas en ons druk deur, man. Kom aan, man. Prys die Here. Here Vader, ek kan net met groot opgewondenheid vanoggend voor U troon wees, Here. Here, waar my hart net wil sê, Here, laat ek moet nederig wees en weet dat U God is. Here, vanoggend wil ek net kom om nogmaals dankie te sê, Here, vir die dinge wat ek net vanselfsprekend aanneem, wat ek nooit waardeer nie, Here. Here, ek sien U goedheid, maar ek herken dit nie. Here, ek beleef U goedheid, maar ek sê dit nie. Here, vanoggend wil ek net kom en sê, Here, U is goed vir my. U is goed vir my vrou. U is goed vir my huis. U is goed vir Elrooi gemeente. U is goed. U goedertierenheid is tot in ewigheid. Here, laat die huis van Dewald Allers sê, Here, dat U goedertierenheid tot in ewigheid is, Here. Here, my hart het soveel vreugde, soveel dankbaarheid, soveel opgewondenheid om te weet U is daar vir ons, vir my kinders, my kleinkinders, my agterkleinkinders. Dankie Here vir my familie, vir my broers en susters. Here, U is daar. U bewys U deur en deur en deur. En Here, ons kan dit vanoggend in die naam van ons Here Jesus Christus roem. Ons kan net vanoggend met groot vrolikheid in ons harte opkyk en weet, dit is waar ons hulp vandaan kom. Here, ons kan net vanoggend weet, Here, U alleen is God. U is die waardige God van Israel, die God van Abraham, Isak en Jakob. U is Jehovah, Heer Yahweh. Here, U is die Vader, Seun en Gees. Here, U goedheid, U guns, Here, is met my elke dag tot lengte van dae. Here, ek kan net vanoggend met groot dankbaarheid uit my hart uitroep na my God. En ek weet U luister, ek weet U is daar, ek weet U gee om, ek weet dat U God is. Ek weet, Here, dat U die God is wat hemel en aarde maak, die God wat kan, die God wat wil en die God wat sal kan help. Here Vader, daarom bid ek vanoggend. Here, daarom wil ek ook die woorde noem wat koning Jesus genoem het. Vader, in U hand gee ek my gees oor, Here. Here, behoed en bewaar my gees, lei my gees, vul my gees, Here. Here, laat my gees een met U gees kan wees. In Jesus naam. Here Vader, daarom, Here, wil ek net vanoggend my toevlug nog meer en meer neem. Daarom wil ek net nog meer en meer sê, Here, Here, gee my 'n groter vreugdesolie. Here, gee my vanoggend, Here, gee vir my 'n nuwe salwing, gee vir my 'n nuwe olie in my lamp, Here. Here, help my dat my hart brandend kan wees. Here, help dat ek hierdie dag kan ingaan en weet dis die dag wat U gemaak het. En Here, en laat U die afsprake sal reël in Jesus naam. Here, seën ons in hierdie dag. Here, red Suid-Afrika. Bring ons manne, ons vrouens, ons kinders terug op hulle knieë. Here, laat hulle U kan eerbiedig en U kan loof, prys, eer en aanbid, Here. Here, wees ook so saam met Israel. Behoed en bewaar hulle, seën hulle, Here. Elke man, elke vrou, elke kind daar, Here. Dat U hand met hulle sal wees. Beskerm hulle, Here. Gee hulle leiers goeie insig, wysheid en kennis, o Here. En ons bid ook vir die vrede van Jerusalem. In die magtige naam van Jesus Christus van Nasaret. Tot eer van God Abba Vader, die God van Abraham, Isak en Jakob, Jehovah Heer, Yahweh. Ja, Here, alles deur die krag van die Heilige Gees. Amen en amen en amen. Mense, julle moet weet, dis die dag wat die Here gemaak het. Die Here is baie lief vir julle. Julle is kosbaar. Hou vas aan die Here. Tel op jou geloof. Glo in die Here en jubel en juig. Dis in die middel van die week. Ja, dit is dit is Woensdag. Ja, dit is baie jare terug het hulle gesê dis klein Saterdag, baie jare terug het hulle gesê dis golfdag, maar dis ook die dag wat die Here gemaak het. Kom ons wees bly daarin. En vanaand het ons kom saam waar ons die Here geloof en prys. Ek nooi net die ware kinders van die Here en mense wat die Here werklik soek om vanaand saam met ons te kom jubel en kom juig en die Here al die lof te bring, al die eer te bring, want ons doen dit van ons hart af. Tot dan, wees geseën, wees gegroet en dan sien ek jou vanaand om 7 uur. So, shalom julle. Goodbye.